En hy vra, wat het jy met hierdie skat gemaak? Kan hy vir die Here sê, Here, ek het gewerk daarmee, ek stel aan die voor ewig hulle swarts aan die pad van die doorras. Kom ons die man van die Here en die plekke prijs. Ons prijs hom. Halleluja. Ons kan die Here nog 'n prys gee. Ek gaan aanvaar dat hy een is vir my. Ek gaan aanvaar dat hy prys is vir my, omdat ek ook 'n TV-mens is. Maar ek vra, kan ons die Here 'n prys gee? Kan ons die Here 'n prys gee? Nee. Hij is nog niet die Here vir prys nie. Ek verwag dat almal moet staan. En God 'n prys gee. Van hy kom daartoe. Ek glo daaraan. Geliefdes, voor ek groet julle mag sit. Juffrou Elise Vochter, die salwing op die altaar is so geweldig. Ek weet nie of julle in die bank kom voel nie, maar ek sê vir julle, ons wat die voor is, ek voel 'n ander ding. Ek voel, ek voel 'n van wat vaai. Ek voel oorvariant. Ek voel 'n kraag. Ek voel sy kraag. Ek voel sy kraag. Hy is hier. Maar kom ek gedra my. Ja, mensen. Ik voel zijn teenwoordigheid aan. Oké. Ik groet apostel Nero in die mooie naam van die Here Jesus Christus. Apostel Jooste en zijn vrouw. Ik moet zeggen, net zo'n beetje zachter apostel. Ik moet zeggen, dat is lieflijke mensen daar. Maar ik kan getuigen van Beaufortse mensen. Dat is lekkere mensen. Oh, jullie voelen jullie als lekkere mensen. Oké. Ik groet, kan Godse stylist zo'n beetje staan. Kan als die man van de Here net een prijs geven. Ik groet die aan pastor. Pastor Manfred Matthews, Godse stylist. Prijs die Here. Ik groet allemaal in die mooie naam van de Here, evangelisten als hij is. Ik groet ik jullie in die mooie naam van de Here. Leraars, diakens, ouderlingen. Dan groet ik die dienaars, die knechten, die mannen wat nog die banken schoonmaken. En die vloer mop en vier. Ik groet die mannen ook. Maar kom, we gaan net naar die woord, de apostel is klaar. Zo. Hier komt een uitroep. Matthäus 26, 45. Hier komt een uitroep. Die Bijbel zei, ik ga lezen vanaf vers 45. Van 12 uur af. Het dit oor die hele land donker geword. Tot 3 uur die middag. Kan je net vir een langs aan jou sê, God trekt jou aandag. Oké. Pastor, hier sê die woord. Teen 3 uur het Jesus baie hard uitgeskree. Eli, Eli, lama sabachthani. Wat beteken? My God, waarom? Waarom?
is baie persoonlik. En God moes Jesus se vyande se aandag aftrek. Terwyl hy 'n donkerte oor die aarde brand. Moes hy... Okay. Kan ek vir Paulvoortse mense sê? God moet so vyande se aandag aftrek van jou af, zodat de oorwinning kan komen. Daar is mensen, pastoor, wat in die nachten bid, dat dit moet doodgaan, dat dit tot sterven moet komen, dat uw kamer moet breken, dat uw kostkasten leeg is, dat je niet meer geld hebt. Maar kom ik zeg jou, God gaan het donker over die aarde branden. Zodat hij een persoonlijk, moet je waar niet, focus op mij geliefd is, moet je waar niet. Kom eens geef een prijs. Kom eens geef een prijs. Zijn kracht is hier. Zijn dienstwoordigheid is hier. Als ik een prijs. Jezus. Ik ga afstaan met die volgende vloeden. God is bezig om uw gebeden te verhoren. Maar daar gaat een bepaalde tijd. Ik voel die jonge mensen. Ik voel zijn kracht. Yes. Blijf hier. Jesus. Roep net op ik aarde. Jesus. Roep net op ik aarde. Jesus. Moet ik bang worden van die donkerte. Ik voel zijn dienstwoorden. Halleluja. Oh. Jesus. Ons gaan hier op reis. Oh, Jesus.